Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Dit is trouseisoen in my familie. My swaar trou oor 'n paar dae, so ek het gedink ek gaan vir julle wys hoe ek my grimering doen vir die troue. Baie geluk ook aan al die bruide wat hierdie jaar getrou het of nog gaan trou. Dit is regtig 'n baie spesiale tyd, so ek hoop julle geniet elke liewe oomblik. Op daai noot, kom ons begin. Ek gaan die primer gebruik want die formulasie is bietjie sticky, wat beteken jou onderlaag gaan daaraan vasplak sodat dit langer opbly. Daarna gaan ek my onderlaag aanwend en ek begin op my wange en versprei na die res van my gesig. Ek gebruik altyd my borsel om my onderlaag mee aan te wend en dan gebruik ek my sponsie om my onderlaag sag en evenredig te kry. 'n Klein bietjie concealer onder die oë en wees versigtig om nie te veel te gebruik nie, anders gaan jy alle lyntjies en foutjies sien onder jou oë. Ek gebruik ook my sponsie om dit te versag. Om warmte in my gelaat te bring, gaan ek 'n bronzer gebruik. Ek wend dit aan net bo my wangbeen, by my haarlyn, voorkop en sommer die kante van my neus. 'n Tikkie blosser op my wange om my gesig op te helder en ek wend dit aan net bo my bronzer. Ek gaan my wenkbroue kam met 'n wenkbrau mascara en gaan die pomade gebruik om net die oop spasies in te vul. Die kleur van die troue is neutraal, so ek wil nie te donker gaan met my oë nie, maar ek wil genoeg opsit sodat jy dit kan sien op foto's. Ek gaan eers 'n ligte kleur soos die aanwend oor my hele ooglid sodat die ander kleure beter kan blend. Daarna gaan ek hierdie bruin op my ooglid aanwend en dit saggies versprei na die waai van my oë. Maak seker jou lyne is sag, so blend, blend, blend. Met dieselfde bruin gaan ek dit onder my oë aanwend. Ek gaan verseker 'n oogomlyner aanwend om my oë te raam, maar ek hou by 'n dun lyntjie sodat my oë nie te donker is nie. Ek het uiteindelik die beste mascara gevind. Dit laat my wimpers langer lyk en ek lyk nie soos 'n wasbeer teen 11:00 die oggend nie. Ek gaan dit aanwend bo en onder en jy kan verseker 2 lae aanwend as jy wil. Ek het bietjie sprankel nodig, so ek gaan my fyn shimmer gebruik op die hoogste gedeelte van my wangbeen, my traankanaal, punt van my neus en cupid's bow. 'n Grimeerseelaar gaan seker maak my grimering bly net so die hele dag. En nou moet ons net iets doen op die lippe. Ek gaan my lippe omlyn met 'n lippotlood en 'n lipsefie slegs in die middel aanwend. Hierdie metode sal jou lippe voller laat lyk. Ek is nou reg vir die troue, want ek weet my grimering gaan die hele dag hou. Ek hoop julle het hierdie video geniet saam met my. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.